Goeiedag en baie welkom by ons eediens. Ons gaan vanmôre stilstaan bietjie by Romeine 13. Ons gaan daar saam lees van vers 8 tot en met vers 14. Romeine 13 vanaf vers 8 tot en met vers 14. Dis nou wel al laat in die nuwe jaar, die eerste maand is al amper verby, maar dis nou my eerste boodskap en wil ek ook van die geleentheid gebruik maak om vir een en elkeen van u te sê, ek bid die seën van die Here oor u toe vir hierdie nuwe jaar. Hy is nou wel 'n maand oud, maar vir die stukkie wat oor is, en is dit ook my gebed dat die Here werklik u aan die hand sal vat en sal lei in hierdie onseker tyd waarin ons is. Dis vir my moeilik om te sê wat ek nou gaan sê. Ek het altyd gesê, ek sal dit nooit doen nie, maar omstandighede het nou veroorsaak dat ons dit ook moet sê. Ons gaan aan die einde van hierdie boodskap die gemeente se bankbesonderhede daar plaas en wil ons by u pleit, wil ons by u dit op die hart lê, of u nie dit dalk wil oorweeg om u bydra of dankoffer elektronies aan die gemeente oor te betaal nie. Ons gemeente is op die oomblik in 'n baie moeilike situasie. Ja, ek is 'n predikant en ek praat nou oor geld en is iets wat ek nooit wou doen nie, maar dit gaan nie oor my salaris nie, in die minste. Nie oor Piet se salaris, nie oor een van ons ambtenare se salaris nie. Dit gaan maar oor die gemeente en die verpligtinge wat nagekom moet word en wat dit op die oomblik glad nie moontlik is om enige van ons verpligtinge te kan dien nie. Dit is werklik moeilik om hierdie dinge van u te vra. Ons weet die tye waarin ons leef is moeilik en alles is onseker, maar vir ons as gemeente is dit net so onseker tyd. En ons lê dit immer op die hart en ons hou ook aan die Here vas, ook vir sy uitkoms in hierdie tyd. Nou die dag, Vrydag, toe vra iemand vir my, Dominee, wanneer maak die kerk weer oop? Dis 'n vraag wat ek so baie maal gehoor het in hierdie tyd van dit, die laaste familiegesprek plaasgevind het, waar die president die land toegespreek het, en kerke en geloofsplekke van geloof toegemaak is, en laat het die mens met 'n klomp vra, want dinge maak jy altyd vir ons sin nie, maar ons moet nie toelaat dat dinge buite ons beheer ons gemoedstoestand bepaal en ons gemoedstoestand vorm nie. Kom ons laat toe dat Christus Jesus ons vorm en maak wie ons is. Daar's 'n uitdagingkie wat vir ons gestel word en ons gaan by daardie uitdaging aansluit ook in vanmôre se skrifgedeelte. Kom ons sluit die oë en ons begin hierdie diens met 'n gebed. Dis 'n gebed wat Jaco Tom geskryf het, sy naam is Gebed vir die Nuwe Jaar. Here ons God, hier aan die begin van die Nuwe Jaar wil ons geborgenheid en troos by U kom soek. Daar is so baie dinge wat ons nie weet nie, so baie dinge wat vir ons niet sal wees in hierdie Nuwe Jaar, dinge wat op ons wag. Maar dankie dat ons weet, dat U weet wat dit is, Here. Dankie dat U voor ons uitgaan en agter ons aankom. Dankie dat U liefde en trou ons omring. Dankie dat U ons bewaar, dat ons ons skuilings by U kan vind, troos kan vind in die wete dat U die Almagtige is, dat U van ewigheid tot ewigheid God is. Dankie dat U van jaar op nuut weer U ewige arms oopmaak om ons te versorg. Dankie dat ons rus kan vind by U altare. Here van die leerskare, wil U ons in hierdie jaar toevou in U liefde. Ons geloof versterk deur die Gees en ons hoop gee deur U woord. Dis ook ons gebed, o Here. Wees U vir ons genadig, staan U vir ons by en loop U saam met ons op die lewenspad, o Heer. Seën ook ons saam wees, ons oordenking en ons stil word voor U. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil 'n paar oomblikke van selfrefleksie doen, en ek nooi u uit om dit saam met my te doen. Ek gaan 'n aanhaling hier op die skerm plaas en ek gaan hom 'n rukkie los en dan sal ek hom lees. En ek wil hê u moet hom ook bietjie in die eie harte oordink. Wanneer ons die refleksietyd klaar gedoen het, gaan ek 'n lied speel en as die lied klaar is, dan sal ons verder gaan met ons woordbediening. I was toxic to some,
I was a blessing to others. Others I healed. Others I hurt. I am willing to admit that I wasn't always right. I was toxic to some. I was a blessing to others. Others I healed. Others I hurt. I'm willing to admit I wasn't always right. Raak vir 'n paar oomblikke stil en luister dan na die lied wat volg.
Kom ons maak dit ons voorneme vir hierdie nuwe jaar. Kom ons probeer hierdie jaar 'n beter weergawe van onsself wees. Kom ons wees eerlik met onsself. Ons was nie die beste wat ons kon wees verlede jaar nie. Maar nou dat ons 'n nuwe kans gegeen is, kom ons gebruik hierdie geleentheid. Kom ons wees eerlik met onsself en kom ons laat God toe om ons te vorm, sodat ons meer mense kan heel en meer seëning tot mekaar kan wees, as wat ons mekaar seermaak, vertrap en afbreek. Ons skriflesing kom vanmôre uit Romeine 13. Ek lees die direkte vertaling, die 2020 vertaling. Ons lees daar vanaf vers 8. Wees aan niemand iets verskuldig, behalwe die verpligting om mekaar lief te hê. Wie sy medemens liefhet, het die wet vervul. Want dit, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of watter ander gebod ook al word saamgevat in hierdie een uitspraak. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. Boonop ken julle die bestemde tyd, dat die uur reeds daar is om uit die slaap wakker te word. Ja, ons verlossing is nou nader as toe ons tot geloof gekom het. Die nag het reeds ver gevorder en dis amper dag. Kom ons doen dan afstand van die praktyke van die duisternis en trek die wapenrusting van die lig aan. Kom ons leef betaamlik soos in die dag, nie met 'n gevyf en dronkenskap nie, nie met ontug of losbandigheid nie, nie met risie en afguns nie. Beklee julle egter met die Here Jesus Christus. En maak nie voorsiening vir julle sondige aard om sy drange te bevredig nie. Romeine is geskryf vir 'n gemeente wat 'n baie interessante demografie gehad het. Daar was Jode wat tot bekering gekom het uit die Joodse geloof en heidene wat tot bekering gekom het uit die heidense geloof. Nou is hier 'n gemeente met verskillende agtergronde. Die een het geglo, hulle is beter as die ander, omdat hulle nie die wet nog hou en nog steeds op die wet fokus nie, maar dat hulle nou vol op die genade van Christus staan. En die ander het weer gesê, nee, ons hou vas aan die wet, dit maak ons beter as hierdie heidene, wat nie weet waar ons vandaan kom en hoe ons gekom het tot ons hier is nie. En dis vir hulle wat Paulus eindelijk omskryf en sê, waarmee is julle besig? Besef julle nie dat die belangrikste wat God van ons vra, is om mekaar lief te hê nie. Vergeet van die agtergrond, vergeet van hoe ons tot hier gekom het. Kom ons streef net daarna om mekaar lief te hê, want wanneer ons mekaar lief het, dan voer ons die wet van God uit. Ek gaan nie baie stilstaan by vers 8 tot en met vers 13 nie. Ek wil eindelijk net stilstaan vandag en dis miskien nou nie die regte manier om die eksegese en die uitleg van die tekst te doen nie, maar ek wil hê ons moet vandag stilstaan by hierdie woordjie, beklee julle met die Here Jesus Christus. Scott McKnight skryf baie interessant, as hy oor hierdie gedeelte skryf, hy sê ons belangrik dat ons moet onthou, dat wanneer die Bybel praat van die laaste tyd, dan praat hy van, het Christus nou hemel toe gegaan, en hier het hy nou op, hier kom hy nou terug. So, in hierdie tyd van Jesus se hemelvaart na Jesus se wederkoms, dit staan bekend as die laaste dag. Maar nou word u en ek geforseer om in hierdie laaste dag te leef. En so baie maal word ons met goed gekonfronteer, wat het amper voel, ons wil so uitsien na hierdie tyd, en dan gee iemand my 'n fiets met vierkantige wiele. En dan wil ek amper voel, maar wat moet ek hiermee maak? Wat moet ek met hierdie situasie maak? Kan ek 'n bietjie afslag kry op dit wat vir my verwag word? Of kan ek 'n bietjie korting kry op hoe ek veronderstel is om te leef? Nee, ek bedoel, hemel, dis 'n fiets met vierkantige wiele, wat moet ek doen? En nou kom sê Paulus, hier in die laaste dag, nou dat julle begin besef dat die dag van julle groot verlossing naby is, hoe nader hierdie tyd kom, hoe meer en meer moet julle op hierdie punt kom, wat julle jouself met Christus Jesus beklee. Scott McKnight sê, julle weet, dis so hartseer, dat in die laaste dag, hierdie tyd waarin ons leef, is mense so behep met allerhande goed, want hierdie is nou 'n teken van die eindtyd, en daar is nou 'n teken van die uittyd, hierdie is nou, hy sê, maar dis alles teorie, hulle sê en wys en praat, maar hulle leef min daarvan.
Hulle belichaam min daarvan. Hulle belichaam min van Christus. Hij sê ons moet leer om met de Christocentrische eindverwachting te leef. Met andere woorden, in ons verwachting van die einde, in die verwachting dat ons tijd hier op aarde moet eindig, moet ons juist so leef dat ons totaal en al oordek is met Christus. Maar hoe kom ik daar? Hoe kom ik op so'n punt? Dit begin bij een punt waar ik op mijn knieën voor God gaan staan en sê, Here, op mijn eie kan ik niet. Here, dit wat ik van mijn droom, dit wat ik van mijn beplan, die krijg ik hier recht. En dan laat ik die geest van God toe, dat hij totaal en al beheer van mijn leven neem, dat hij amper daai Jezus jas oor mijn skouers kom gooi, dat hij mij kom bekleed met Christusse se kenmerke, dit wat, kom eens sê, met Christusse uniform. Met andere woorden, ons allemaal ken die skole, is een kind van ons laarskool in die straat loop, maar weet ons, dis een kind van ons laarskool, want hy het ons laarskoolse kleren aan, net so'n kind van ons hoërskool, hy het ons hoërskoolse kleren aan, hy word gekenmerk aan die baadjie wat hy dra, en so word u en ek as Christene gekenmerk aan ons baadjie wat ons dra, u en ek word gekenmerk aan hoe ons hierdie fiets ry met vierkantige wiele. Hoe my houding is, wanneer ek hierdie fiets met vierkantige wiele kry. Wat my getuienis is, wanneer ek hierdie fiets met vierkantige wiele kry. Dit wat ek uitstraal, dit wat ek sigbaar maak, wanneer ek hierdie fiets met hierdie vierkantige wiele kry. Dit is wat my getuienis is. En daarom moet ek dan vir die Gees toelaat, dat Christus my kan toevou, dat Christus my kan bedek met wie hy is. En dan, as Christus my bedek het, as Christus my toegevou het, wat dan? Dan leef ek en ry ek hierdie fietsie, sodat wat kan gebeur? Godse koninkryk kan kom. Want die manier hoe ek het doen, is my getuienis. Waarvan? Van die waarheid wat Christus Jesus is. Dis wat God van ons verwag. Ek lees volgende artikel van Stefan Joubert. Nou, julle het in die tyd al agtergekom, ek is baie gaande oor hom, maar dat is omdat hy my uitdaag in my eie lewe. En hierdie artikel het myself bietjie uitgedaag. Luister gou saam met my wat sê Stefan. 'N oorseese vriend het een keer vir my gesê, ons as Suid-Afrikaanse Christene is te veel daarop ingestel om op te staan vir die waarheid, maar al te min om te leef vir die Here. We don't need a standpoint, we need a walking point, was een van sy woorde. Ek het echter gesê, we also need a living point. Verseker is ons te gewoond aan statiese standpunt innames en te min aan geloof wat sigbaar is in ons ganse lewe. Wie julle dit, kom ek probeer het prakties maak. Dis vir my wonderlik om te sien hoeveel Facebook gelowiges daar is. Julle daar is aan baie. Is net jammer, my sien so min van hulle op straat. Het is lekker om in die gemak van my studeerkamer een knoppie te kan druk en een standpunt vir die Here in te neem, en dan as ek op straat is, dan vergeet ek sommer van daai standpunt ook. Ja, ons moet beklei en share, dat die kerke moet oopmaak, en as die kerke oop is, dan sê ek ook in die kerkie. Ja, ons moet standpunt opneem van hierdie is so verkeerd, maar is daarom nie dit wat ek verkeerd doen nie, so dis makkelijk om dit maar te share en te wys. Ons moet minder standpunt inneem en eerder meer begin leef en loop soos mense wat Christocentries ingestel is. Ons moet anderste manier van lewe begin leef. Waarheid is nie net bedoel vir die kerklike debatte nie, maar ook vir die normale lewe. Hierdie mense in Rome het so gebeklei oor wie die waarheid weet, dat hulle die basis van die evangelie vergeet het. En dit is om mekaar lief te hê, want Christus het ons eerste lief gehad. Waarheid wat vry maak, is waarheid wat neerslag vind in al ons doen en late. Ja, verseker moet dit ondersoek word, deur dink en bepeins word.
Kennis is immers 'n noodsaaklike bousteen van ons geloof, sê Stefan. Ons is daarom nie net 'n klomp pragmatiste wat enige iets glo soos wat dit ons pas nie. Ons leef vanuit 'n ingeburgerde beginsel en 'n deurdagte Bybelse teologie. Maar ons moet dit stylvol uitleef. Anders bedryf ons net kennis. En te veel kennis op die rak raak my miwerig soos 'n ou boek. Kom ons loop ons geloof en ons leef die Here Jesus agterna. Ek dink dit verwoord eintlik so mooi wat Paulus vir hierdie gemeente probeer sê. Beklee julle met Christus. Trek Christus se baadjie aan en gaan leef in hierdie wêreld. Gaan leef Christus. Gaan maak hom sigbaar. Ons het 'n nuwe jaar, 'n nuwe geleentheid om dit te kan doen. Ons het 'n geleentheid om ons geloof te loop en om Christus na te leef. Dood eenvoudig is die boodskap. Beklee jou met Christus. Leef soos 'n volgeling van Christus. Want sien, op hierdie manier word ek dan in staat gestel om God se droom uit te leef. Deur die gesindheid van Jesus aan te neem, maak sy geeste dan vir ons moontlik om vir mekaar te leef en ter wille van mekaar te leef. Sy gees laat ons wegkyk van onsself na Christus toe. En so word u en ek gevorm om liefdeshande, voete, oë en vooral harte te gee. Harte wat gevul is met deernis vir die nood en die elende van die mense daar buite. So word ons betrokke by die lewe van ander en kan ons hulle die weg na die groot verlosser en saligmaker wys, want hy is immers liefde self. Julle, ons het die geleentheid van 'n leeftyd. Ons het die geleentheid om Christus sigbaar te maak. Maar dit gaan van my vra dat ek my moet oordek met Christus. Sien ons werklik daarvoor kans? Sien ons kans om op te offer en prys te gee? Sien ons kans om weg van onsself af te leef ter wille van ander omdat Christus dit van ons verwag? Of is dit vir ons makliker om eerder die knoppie van die muis te druk? Want die skerm vra nie veel nie. Kom ons kom uit ons kantore uit, kom ons kom agter die rekenaars uit en kom ons gaan leef in hierdie wêreld met 'n toekomsverwagting, met Christus voor oë. Hoe sê die Hebreërskrywer? Hou hom voor oë, die begin en die volleinder van die geloof en voltooi die wedloop. Kom ons gebruik hierdie nuwe geleentheid, hierdie nuwe jaar om die hoop van Christus in die lewe van mense wakker te maak. Here God, baie dankie vir nog 'n kans. Baie dankie weer vir u genade. Baie dankie Here dat u uself vir ons kom gee. Here, stel ons in staat om ons ou miwerige, verkrampte jas uit te trek en ons met u te beklee. Om u jas aan te trek, Here. En as u ambassadeurs in hierdie wêreld wat so honger, Here, dat ons u gaan sigbaar maak waar die nood so groot is. Wees u ons daarin genadig, o Here. Ontvang nou die seën van die Here. Mag die Here jou seën en jou beskerm. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig na jou toe oplig en aan jou sy vrede gee. Amen. Mooi dag vir elkeen van u verder.